Om bekleed te word met Jesus Christus is 'n lewensreis van die aflegging van eie ek se selfego. Hierdie transformasieproses vind plaas deur die begeerte na hom meer te maak as die begeerte na die aardse dinge. Die volg as disipel van Jesus begin deur die wêreld van materialisme in die natuurlike riem ondergeskik te maak aan die geesteswêreld in jou vanuit die geesriem in Christus. Begin Jesus as die lewende opgestaande woord Jesus Christus te begin soek deur die skrifte. Soek na hom vanaf Genesis tot Openbaring, ander klassieke en moderne geskrifte, in afsondering, in byeenkomste, groot of klein, in die natuur en die groot heelal, maar deur die leiding van sy Gees in jou, om via Jesus onse Vader meer intiem te leer ken. Om Vader te sien buite jouself in die aarde, in die natuur en ander mense met sy Gees wat in ons werk, na sy welbehae, om ons te bring tot seuns geklee met Vader se wil. Sodoende begin ons om Vader aan die werk te beleef deur geloof in onsself. Net soos Vader aan werk was in Jesus, ons begin beleef hoe die innerlike, rustelose, onstuimige plek maak vir sy vrede wat alle verstand te bowe gaan.